'n Hartlike goeiemôre, good morning. Ek wag vir die noot. So Nee, dan jy sal ek was nou maar die die noot, ek dansie gee die vat. dansie. Daar sê hartlike goeiemôre, good morning. Ons hoop julle is reg om hierdie splinternuwe week saam met ons aan te pak. En as jy nog nie reg is nie, man, staan gereed. Ons gaan vir julle 'n hupstootjie gee met alles wat nodig is om hierdie week lekker positief aan te vat, want ons het 'n heerlike propvol program, soos altyd. Ja, hoe maar is? ek wil eers weet, waar is my hupstootjie? Jou hupstootjie. Hier my beker. Ja, daar's altyd vir jou 'n lekker hupstootjie daar in die beker. Dit maak dit net soveel lekkerder, né? Ek Sien nie jy? mors nie. Het jy hom? Ek het hom. ek het hom. Hupstoot, daar gaan ons. Goed, mag ek vir jou vertel wat in vandag se program Asseblief, gebeur? ja. Ons gesels oor padveiligheidsstatistiek van die Paasnaweek. Is nogal 'n ernstige kwessie. Ons gaan 'n bietjie uitvind of dit beter lyk in vergelyking met vorige jare. Jy het mos nou die dag daai vraag aan my gerig hier op die program, Pieter. Ons gesels ook met die hoof van St John's College na afloop van die suksesvolle Paas rugbyfees. Ons vind meer uit oor K9 Kids Doggy Daycare. En Wilma van Heerden deel haar nuutste musiekvideo en te danke aan Pieter. Het sy nou vanoggend gehoor hoe ek fangirl. Ja, maar Jy kon my gewaarsku mooi, het. mens kan dit nie wegsteek nie. If you're a fan, you're a fan. Kom ek sê vir jou, baie talentvol. Ons Ja. hou vir haar dop. Die nuwe liedjie is baie catchy as ek daai woord Ja. mag gebruik. En ek is nou al vir soveel jaar, jy weet ek het 'n jare wat terug al met haar onderhoud gevoer Lekker. en sy is baie talentvol. So ek hoop jy het al na die liedjie gaan luister. Ek sal weldra my geleentheid kry om met haar te gesels. Ek wil maak, mag jy met haar gesels vandag hier, so, jy weet, verstaan jy. Maar terloops, ja, ek het al na die liedjie geluister, want hy is mos die afgelope Vrydag is hy vrygestel en bekendgestel. So ja, jy weet ou Els, jy weet, jy wil altyd vir een voor wees, maar nou ja, dis te heerlik om saam met julle te kan kuier hier vanmôre. En ja, so nou en dan sukkel ons ook mos maar om die naweek 'n bietjie af te skud en so net weer in die luim van die week te kom. Maar hier is ons nou. Skiet vir ons met 'n oggendpraatjie asseblief. As ek weet jy's reg met 'n oggendpraatjie altyd, soos wat jy daar met 'n hupstootjie in jou Baie bekertjie dankie. reg staan. Ja, wel ons het verlede week gesels oor Artemis 2, nê? So ek het nog 'n brokkie wat ek wil deel. Dis nou 'n aanleiding van die Artemis 2 ruimtevaders wat onlangs geskiedenis gemaak het toe hulle die verste nog vanaf die aarde gereis het. Selfs verder as die bekende Apollo 13 sending. So vandag deel ek dan nou nog 'n brokkie nuus. En tydens hulle reis het die span 'n maankrater raak gesien wat nog nie voorheen benoem is nie. En hulle het toe nou voorgestel dat dit Carol genoem moet word en dit ter ere van die oorlede vrou van die sendingsbevelvoerder Reed Wiseman. Nou die oomblik het groot emosie geskep soos wat 'n mens dan nou net kan dink toe die ruimtevaders mekaar stilweg omhels het. Kom ons kyk 'n bietjie. From the cabin of integrity here as we surpass the furthest distance humans have ever traveled from planet Earth. We do so in honoring the extraordinary efforts and feats of our predecessors in human space exploration. And so we lost a loved one. Her name was Carol, the spouse of Reed, the mother of Katie and Ellie. And if you want to find this one, you look at Glushko, and it's just to the northwest of that, at the same latitude as Ohm, and it's a bright spot on the moon. And we would like to call it Carol. Integrity and Carol Crater, loud and clear. Thank you. We will continue our journey even further into space before Mother Earth succeeds in pulling us back to everything that we hold dear. Werklik treffend, nê? Baie, nee, jy kan sien daar was hulle vol emosie. Ja. En dadelik waaraan ek dink is daardie liedjie. You saw the whole of the, maar nie die gat in die maan nie, die hele maan. Nee, daar sy, die hele maan. So bekende treffer vanuit die 80er jare. Ja, maar amper maak ek my naam krater.
Ons wil nie dit hê nie. Sjoe. Ek's reg vir hierdie maandagooggend, né? Vir jou baie Maar ek kyk net weer, ons het 'n gesprekkie gehad oor die entevrees en goeters. Ek sal dit nog steeds nie doen nie, maar ek kan nogal dink vir mense wat nie daardie probleme goeters het nie. Moet dit 'n amazing experience wees om nommer 1 verder in 'n ruimte te kan vaar as wat enige mens dit al gedoen het. Ja. En net om hierdie amazing goeders te kan sien en te beleef. Dit is vir my amazing. Ek dink dit is 'n belewenis en nou is my vraag, jy wil nou nie jou naam krater maak nie, jy het nou gesê, maar indien jy nou môre 'n krater op die naam sou moes benoem, wat is die eerste naam wat by jou opkom? Oh my head, nee, ek het nie, dit was nou net vir my onkant gevang. Wat sal jy hom noem? Ek weet ook nie. Ja, nee, So maar ek nog sal so 'n mooi bietjie moet dink. Goeiemôre, good morning. Ja, sê, goeiemôre, hier gaan ons. Maar nou ja, girl power vat 'n nuwe betekenis aan. Julle ken mos die girl power storie, né? Girl power. Hey, ja. Girl power, ek word omring deur girl power. Nou Lucy Milgram, 'n 9-jarige van New York, het mense wêreldwyd verstom nadat sy 3 keer haar eie liggaamsgewig opgetel het. Sy weeg net so wat 27 kg, jy het reg gehoor, maar het 'n ongelooflike 81 kg opgetel tydens die Arnold Sports Festival in Columbus, Ohio. Lucy oefen 5 keer 'n week en het reeds 3 Amerikaanse rekords deur USA Powerlifting opgestel. Kan jy dit nou oorvertel? 27 kg en sy tel iemand so groot soos ek op. Ja, jy moet darm Gewig gewys. baie krag in jou arms hê. Ek sal dit byvoorbeeld Verskriklik glad nie kan doen nie. Wel, ek weet nie, 9-jarige, dit is vir my amazing. Ek wens ek kon dit sien. I just want to say, as sy inkom vir 'n onderhoud, ek sal terugstaan. Maar jy het mos jy ken mos mense wat mense ken. So Ja. miskien moet jy dit reël. Ja. Jy moet met haar gesels, jy of Arnold. Sy was by een van 'n Arnold Sports Festival. Ons het ook mos 'n Arnold Classic of ietsie so elke jaar in Suid-Afrika. Daar kan ek met die organiseerders daarvan gesels om haar ook in te nooi en te kom wys hoe kragtig sy hier in Suid-Afrika ook kan wees. Ek wonder net vir iemand wat so jonk is, jy weet dit moet nogal 'n baie unieke oefenprogram ook behels, nê? Nee. Definitief. Ek kan net dink ek sal nogal like om te sien hoe lyk daai lyf ook, jy weet, want ek weet nie of 'n ou se spiere en goeters op so jong ouderdom regtig al so kan ontwikkel nie, maar Ek het al gesien dat baie mense uitgesprik is op sosiale media platforms, jy weet, veral na aanleiding van jonger kinders wat daar's die sogenaamde warrior race, nê? Jy het dit seker ook al gekyk. Ek is nogal mal daaroor om daarna te kyk want ek dink dit wat hulle reg kry is net al daai hindernisse soos wat mense dit noem. So die kinders word nou van 'n baie jong ouderdom af, daar word vir hulle so iets ingerig by hulle huis. En dan neem die ouers video's en dan is daar partykeer mense wat sê nee, 'n kind van daai ouderdom is nie veronderstel om so iets te doen nie, maar ek dink dit is goed. Jy weet, hoe jonger hoe beter dalk. kyk, deesdae is daar 'n naam, hulle noem dit die warrior race, maar toe ek kinders was, het ons ook 'n warrior race vir ons eie gehad, hier in die boom in, daarvan af hier oor heining, dit was seker maar dieselfde ou els. Waarskynlik ja. Ons het goed boom geklim. Ek dink 'n warrior race is dalk, ek sal hulle ook eerder aanbeveel om dit te doen, as wat ek sê, hier is vir jou 'n tablet, jonge seun, hou jouself besig vir die volgende uur. Maar ek dink soos met alles in die lewe, hou matigheid vir oë, jy weet, dit is maar net belangrik om 'n goeie balans te handhaaf. Lekker. Kinders wat aktief is waarskynlik nooit 'n slegte ding nie. Goed, ja, soos wat Pieter nou aktief is hier in die ateljee met 'n dansie. Dis ongelukkig altyd wat ons het vir die oggendpraatjies, maar bly ingeskakel want ons gaan net hierna voort met vanoggend se program. Dink aan jou inkomste as hierdie skapie se wol en hierdie skeermes. As jou huisverband, karskuld en as stygende lewenskoste afkom, bly daar nie veel oor nie. Jy kan nie 'n skaap verder as die vel skeer nie. Moenie dat skuld jou keel afsny nie. Kontak Skuldhulp vandag en ons sal namens jou met jou krediteure onderhandel om jou bates en waardigheid te beskerm. Skuldhulp, Afrikaans, regverdig, professioneel. Kom ontsnap na Lettabong Lodge, jou eco-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant. Daar is avonture vir die hele gesin. Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal.
Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Avontuur wag daar buite. Nuwe ervarings. Natuurskoon. En vuil voete. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories. En selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons. Om 'n voertuig te finansier kom met baie voorwaardes, maar Refinance 'n Car bied motorfinansiering met voordele. Het jy vasgeteken op 'n hoë rentekoers? Wil jy die terme van jou lening herstruktureer? Wil jy geld teen die boekwaarde van jou voertuig leen? Of kort jy finansiering op die koop van 'n privaat voertuig? Refinance 'n Car het 'n oplossing vir jou. Refinance 'n Car, motorfinansiering met voordele. Welkom terug. Paasnaweek is tradisioneel een van die besigste tye op Suid-Afrikaanse paaie en ongelukkig ook baie gevaarlik. Ons gesels nou met die voorsitter en stigterslid van die Stichting vir Padveiligheid, Petro Kreur, om uit te vind hoe vanjaar se syfers lyk en wat ons almal kan doen om veiliger op die paaie te wees. So goeiemôre, good morning Petro, en dankie dat jy weer by ons aansluit. Goeiemôre, baie dankie. Goed, hoe lyk die syfers na aanleiding van die jongste of die onlangse Paasnaweek? Die nuutste syfers wat ons ontvang het was dat daar 291 mense op ons paaie gesterf het hierdie Paasnaweek. Dis in 'n kwessie van 4 dae. Dit lyk beter as verlede jaar, maar ek dink nie dis enigiets om op trots te wees nie. Weet as mens kyk daarna, is dit nog steeds omtrent 75 mense per dag wat op ons paaie gesterf het. Nou, daar was baie sigbare wetstoepassing of wetstoepassers op die paaie gewees. Dink jy die owerhede het hulle werk effektief gedoen? Ek dink dit was definitief beter as vorige jare. Ons het gesien dat daar ook omtrent 1000 arrestasies was vir drink en bestuur. Weet, en dit is op die lang afstand paaie. So mense klim in hulle voertuie en hulle het alkohol in die kar terwyl hulle bestuur. So dis my 'n vreemde sosiaal aanvaarbare optrede in Suid-Afrika. Ek dink wanneer dit so raak dat dit sosiaal onaanvaarbaar is om te drink en bestuur, gaan ons 'n ander situasie sien. Wel, terwyl jy nou daarna verwys, ek meen dronkbestuur bly 'n baie groot probleem. So is daar enigsins, ek dink dit is eintlik nie reg om te vra of jy 'n verbetering sien nie, want wanneer 'n mens kyk na die hoeveelheid mense wat net in Johannesburg oor daai afgelope dae in hegtenis geneem is, dan wil dit vir my sê die probleem raak net al hoe groter. Definitief, en dis omdat daar nie regtig 'n gevolg is. Jy weet, jy drink en bestuur, jy word miskien gearresteer, word vir 2 dae in die tronk gehou, maar jou saak kom 4-5 jaar later eers voor. So daar's nie 'n onmiddellike impak vir onmiddellike straf, en ek dink ons moet verantwoordelikheid neem vir ons aksies agter die stuurwiel. Weet, net jy kan besluit wat jy doen agter die stuurwiel. Dit maak nie saak wie jou straf, wat die strawwe is wat hulle uitdeel nie, jou aksies, jy moet self besluit daaroor. Peter, dink jy een van die groot probleme wat 'n bydraende faktor is die feit dat, jy weet, die metropolisie, en 'n mens wil nie veralgemeen nie, want daar is baie metropolisiëre wat hulle werk reg doen, maar die korrupsie wat ook betrokke is, jy weet, so mense neem dit nie noodwendig ernstig op nie, want hulle weet, hulle gaan waarskynlik net iemand kan omkoop. Definitief. En dit is 'n probleem wat nie net op die paaie is nie. Net ons kyk na onpadwaardige voertuie, daar's korrupsie betrokke. Dis in die basis, daar's korrupsie betrokke by die uitreik van bestuurderslisensies. Weet, en die probleem is, hulle maak dit nie gerieflik om 'n bestuurderslisensie te kry nie. Dit is, jy weet, jare se moeilikheid. Jy moet geld betaal, jy kry nie afsprake nie. So dan gaan mense, want jy het dit nodig vir jou, miskien vir jou werk, om 'n lisensie te hê, dan gaan mense 'n makliker pad kies. So ek dink ons moet kyk, teruggaan na die basiese beginsels toe, sorg dat al ons sisteme werk. Ons moet sorg dat ons verkeerspolisie reg opgelei is. Ons moet sorg dat ons padwaardige voertuie het wat deur
opgeleide bestuurders, gekwalifiseerde bestuurders bestuur word op paaie wat onderhou word. En ons het nie een van daai dinge op hierdie stadium nie. En ek dink die voertuie wat nie padwaardig is nie, is nogal redelik sigbaar ook of opvallend. Goed, ek wil vir 'n oomblik stil staan by menslike gedrag. Ons het nou baie gefokus op iets soos dronk bestuur, maar watter ander menslike gedrag speel 'n rol wanneer 'n mens kyk na die onlangse syfers? In Engels noem hulle dit distracted driving. So jy's altyd besig met iets anders. Veral ons vrouens, ons dink ons kan multitask. Ons kan bestuur en gremering aansit terwyl ons op die foon is. En al daai aksies is nie reg nie. So mense beter aan hulle radio's, hulle beter aan die GPS terwyl hulle agter die stuur is, terwyl jou aandag net op die pad moet wees. Mense moet besef 2 sekondes wat jy jou oë van die pad afhou, het jy al, as jy 120 km/h ry, meer as 100 meter gevorder. So, jy moet definitief meer aandag skenk aan die pad as aan die dinge binne in jou voertuig. Is daar sommige roetes wat miskien 'n bietjie meer gevaarlik is tydens hierdie lang naweke? Ja, definitief. Ons het gesien, ek weet nie of jy sosiale media video's gesien het van die optrede op die N1, veral op die pad terug vanaf Polokwane, wat mense in aankomende verkeer ingery het. Die vinnige baan vir aankomende verkeer het toe net 'n 4de baan geword op die pad, en dit is onaanvaarbaar. En ek weet nie hoe ons dit verander nie, want daai volumes verkeer gaan definitief nog steeds elke Paasnaweek noord gaan na Limpopo toe. So ek dink ons wetstoepassing moet definitief op die hele roete baie beter wees, en dan moet gesien word dat hierdie mense gestraf word. As jy aan die verkeerde kant van die pad ry, moet jy afgetrek word, jy moet langs die pad wag tot al die verkeer verby is, en dan kan jy weer terugkom op die pad, as jy enigstens kan. So ek dink daar moet 'n onmiddellike optrede wees vir mense wat oortredings begaan op die paaie. Wel, ek dink ons het sommer nou 'n paar wenke ook in die proses gekry. So baie dankie vir jou tyd vanoggend en dat jy by ons aangesluit het vir hierdie baie belangrike gesprek. Baie dankie. Nou goed, die Paasnaweek mag dalk verby wees, maar die paaie bly steeds besig. So, ons gaan nou kyk wie van ons nog hulle padreëls onthou. Dis nou tussen my en Pieter. En wie dalk vinnig weer in hulle leerlinglisiensieboek moet loer. Ek is bietjie gespanne, want dit was lank terug. Dis lank terug, maar ek moet nogal vir jou sê, toe ek hoor ons gaan mekaar 'n bietjie uitvra, dus ek skielik nou weer wakker. Goed, so jy begin. Ek is eers jy's eers aan die beurt met vra. Okay, ek vra vir jou graag. Els, Moet my nie vasvra nie. Baie maklik. 'n Soliede lyn, né? Ja. Jy het nou 'n soliede lyn, Ja. maar hy sit aan jou kant en 'n stippellyn is aan die ander kant. So, wie mag verbysteek? Definitief nie ek wat aan die kant van die soliede lyn is nie. So die ander motoris. Inderdaad, korrek. Baie dankie. Ping. Moet ek nog 'n vraagie vra? Jy moet. Ek kan vir jou nog 'n vraag vra. Wat moet 'n bestuurder doen wanneer hulle vooraf 'n oproet wat by 'n deurpad of snelweg aansluit? Wat moet hy vooraf doen wanneer hulle vanaf 'n oproet by die snelweg aansluit? Ek wou sê dat jy moet aandui met jou flikkerlig waarin jou pad is. Ja. Maar ek dink jy moet ook wanneer dit kom by die verkeers. Ja. Wat sal mense dit noem? Verkeersvloei? Moet jy stadiger of vinniger ry? Bietjie vinniger. Daar sy. Tiding. Okay, wag, laat ek eers vir jou vra. Ja, okay. Kyk, ek het 2 vrae reg, kom ons kyk. Ek is bang vir die res. Wat is die wettige minimum bandloopvlakdiepte vir voertuie in Suid-Afrika? Ek sou seker sê 2 of 3 mm, of is dit minder? Nee, jy is naby, maar dis ongelukkig verkeerd. Net 1. Ja, so kan ons maak gou so geluid. Also. Dit klink so maagpyn. Ja. Goed, mag leerlinge op snelweë ry? Ja, mits hulle deur iemand wat 'n wettige lisensie alreeds het vergesel word, né? Heeltemal reg. Daar sê jy kan sien ek het 'n leerling lisensiebestuurder in die huis. Okay, volgende vraagie vir jou. Waar mag jy nie verbygaan nie, selfs al is dit veilig? Noem vir my 2. Die enigste, nee, ek kan nie aan 2 dink nie. Ek weet wanneer 'n mens om 'n draai beweeg. Ja. Jy weet, en jy's nie so heeltemal seker van wat mag kom nie. So Okay. ek kan net een noem, ek kan nie aan 'n ander een dink nou nou kan nie. ek vir jou aan die ene noem. Ja, asseblief. As jy nou met 'n opdraandjie mos ry.
En, aan die ander kant van ja, die jy weet mos nou nie dis wat daar kom reg. nie. En het jy al so in die son ingery? Want jy weet die Ja. pad is so skoon, maar jy kan die son sit Kan nie net lekker sien nie. Ja. Maar dis seker 'n Daarom is 'n sonbril te alle tye belangrik. Vertel Kyk, vra my vinnig nog vir een. jou ene. Ja. Wat is die, kom ons kyk gou, wag 'n bietjie. By 'n verkeerssirkel, wie het die sogenaamde right of way? Die persoon wat eerste in die sirkel ingaan. Jy kyk, dit werk amper soos 'n vierrigtingstop as ek dit reg het. Ek het nou die dag vir my seentjie ook moes verduidelik. Maar jy moet altyd wakker wees want jy weet nooit wat die ander ou gaan doen nie, want jy moet altyd dink vir iemand anderste. So die antwoord is Die persoon, nee, ons regisseur met my help, wat die persoon wat van die regterkant af beweeg, ja. ek was reg. Jy gee toegee van regs, dis wat ek wou sê. Sy daar het ons dit. Ting. Okay, nie te sleg nie. Bly ingeskakel, ons is nou weer terug. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline. And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth. While you do life, we take care of business. Reg om die toekoms in te ry. Kom ons rol in 'n wêreld van pret, avontuur, vryheid en innovasie saam met jou getroue vennoot iGlide. Ontdek die opwinding van elektriese mobiliteit. Of jy nou die strate wil verken of speeltyd opkikker, ons het die perfekte produk vir elke avontuur. Ons bied 'n wye reeks vir jonk en oud met top naverkope diens. Hoekom wag om die rit van jou lewe te ervaar? Gee aan jou avontuur en drome vlerke. Besoek ons by www.iglide.co.za. Kom ons snap na Lettabong Lodge, jou eco-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant. Daar is avonture vir die hele gesin. Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Live in the moment, not in the worry, with comprehensive cover for true peace of mind. Santam, this is freedom. Jy is ingeskakel op Goeiemôre, good morning. Now, this Easter weekend, the fields were alive with energy, skill and teamwork of young rugby stars competing in, amongst others, the St. John's College Easter Rugby Festival. I'm now joined by the Executive Headmaster of St. John's College, Dale Jackson, to give us the inside scoop on this exciting festival, the highlights, and what makes the event so special after 29 years of having it. Dale, a hearty good morning to you, and thanks so much for joining us. I do want to ask you first off, looking back at it, a little more than a week ago. Happy with how things worked out in the 29th edition? Yeah, morning, Arnold, and morning to all the viewers. Yeah, we're delighted as to how things worked out. The feedback from the community, from those who attended both national and international schools like Nudgee College and Westlake, was that it was arguably one of the best of the 29 festivals that has been held. We were privileged to have some very wonderful weather, as you know, which always helps. I think having an international flavour, Australia and New Zealand teams also brought a different dimension. And then there was some wonderful rugby on show. I think, highlights include the Grey College Nudgee game, as well as then on the Saturday, the Hilton Grey game, both of which were, hard-fought affairs, wonderful exhibitions of schoolboy rugby. So all in all, very, very pleased and very excited for the festival, yeah.
In all the years that I've been involved with the festivals, this one seemed to be one of the most competitive. I do want to ask you how you and organizer A.D. Norris were able to secure the young lads from Nudgee St. Joseph's College as well as the lads from Auckland in New Zealand. Yeah, I can take absolutely no credit for that, having only started here in January. But as you know, AD's a magician. He's been involved in all 29 of those festivals. And I think really our ability to attract the cream of the crop, both nationally and then, as you said, Nudgee and Westlake, is largely down to AD, the way he looks after all those teams, his personality. He goes above and beyond. Nothing's too much trouble. And so, you know, in a number of years, we've had international teams, and I think AD deserves, along with the committee, a huge amount of credit for that. And I've already been in contact with the head of Nudgee College. They'd be delighted to be welcomed back. So hopefully it won't be the last time we see them on our shores. I do also want to point out, I think what we saw from the New Zealand boys in particular was high tempo, high rhythm, and very accurate in general. And that's perhaps something that in the South African teams overall, we probably didn't see as much as we would have liked to. Or am I being too critical? Look, I think having international teams always just brings a different style of rugby, a different flavour. I think the Westlake boys, the team from Auckland, their haka was something many of us haven't seen, and that was very special to see that. I know the Nudgee College, who brought out both their first and second teams and a large travelling contingent, and speaking to some of their parents and their staff, they were just blown away by the hospitality, by the beauty of our country. Certainly massively complimentary about the occasion. I don't think they're used to playing in front of crowds numbering in the thousands at a setting such as Burger Field. So I think overall, on and off the field, it was wonderful to have that international contingent. In terms of the rugby, they play a different style of rugby. We were thinking that certainly from a Grey College perspective, we would be, as South Africans, more physical, but the Nudgee boys certainly stood up to that. The Westlake boys didn't quite have that physicality, but more than made up for it by throwing the ball around and with, as you said, their skill set. Beautifully described. I also want to hear from you, Dale. There's a massive amount of exposure that the prep boys get because there are 2 games every day, and that also gets broadcast live. Great opportunity for the young under 13 lads to make themselves known and make a name for themselves. Yeah, I think that's an important point because whilst the headline games are obviously the under-19s, the big boys, the prep, there's probably more games of prep rugby that takes place because obviously the physicality is not as evident as that level, so they can play a lot more. They can play over 3 days, as an example. And really what we're trying to do from our festival is showcase top-level schoolboy rugby, but also to grow the game amongst those boys from the prep. We invite some of our local schools like Yeovil boys who wouldn't ordinarily get the opportunity to play on this stage. We have a Lions Invitational team that's present. And so as much as it's wonderful to showcase the Grey Colleges and the Nudgees, it's also fantastic to be able to give these little boys, these 12 and 13-year-olds, their chance to shine and hopefully in them grow a love of the game. I also feel a necessity to mention the Golden Lions Referees Association, who year after year supply top-class referees, and in fact one of them is a former international referee that was running around on the fields over the weekend. That's good to see, isn't it? Yeah, it's wonderful. I was actually chatting to former referee Anton Dempsey, who's now very, very involved with the Golden Lions Referees Association. He was just explaining that not only at St. John's College, but obviously at the various festivals around the province, St. Stithians, Pretoria Boys, Jeppe had an under-16 festival, there was festival at St. Dunstan's, Krugersdorp, and to be able to put out the number of referees that they do, and as you know, we wouldn't be able to have this game, run these festivals without the referees is truly incredible and massively appreciated. The referees, as you said on a number of occasions during the weekend, they're the unsung heroes of these festivals, and we're hugely appreciative for their time and their expertise. They certainly do a job that I wouldn't want, and I'm sure that you fall in the same category as well. For a second, talk to me about where you see your own school, St. John's rugby at this stage. Yeah, we have a very proud rugby history, a school with a long tradition of rugby. And like
say all the boys' schools in South Africa. Rugby is an important component educationally and from a sporting perspective of our offering. The truth be told, we need to strengthen our program, and that's a long-term project and is multifaceted. Ultimately, at schoolboy level, sport is about education rather than just primarily about results. But equally in saying that you want to run onto the field every time and be competitive, and a school of St. John's pride, heritage and history deserves a rugby team along with a water polo team, a chess team, a hockey team that is competitive at the top level. And that's certainly something we're working very hard to achieve in the coming years. In general, though, your feelings about the schoolboy rugby right across South Africa, the one question that has come up is there too much rugby at the moment? Yeah, I think it's certainly heading that way. Obviously, the festivals, apart from Kersney, have gone from 3-day festivals to 2 games per festival. And I think in time you might see some of the top schools, playing one game at a festival and one game at another festival. For example, one game at Noordsaits and then perhaps one game at St. John's. And we do need to be cognizant of player welfare. These boys, it's a very different game. I've been in education now almost 20 years, a very different game to when I entered education. And these are still schoolboys. They are kids. They're not professional athletes, and they need to be treated as young men and not as professionals. We need to be cognizant of that. So I think that is a discussion that is going to gain more and more prominence over time as we take care of these boys and make sure that if they do go on to be professional rugby players, they do go on to play rugby at club level into the adulthood, that the amount of rugby they're playing now doesn't prejudice them, but enhances that prospect. Dale, thanks so much for your time. Really appreciate that. The Executive Headmaster of St. John's College, Dale Jackson, talking to us about the Easter Rugby Festival. Ons is net hierna terug en dan gesels ons oor doggy daycare. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline. And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth. While you do life, we take care of business. Op pad deur Suid-Afrika, Sleepover Motels is reg waar jy ons nodig het. Van Johannesburg tot Limpopo en selfs langs die Mpumalanga internasionale lughawe. Ons bied bekostigbare gerieflike kamers met gratis Wi-Fi, veilige parkering en alles wat jy nodig het vir 'n sorgvrye oornagstop. Slaap rustig en reis slim. Sleepover, jou tuiste langs die pad. Comprehensive cover for true peace of mind. Santam, this is freedom. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full living services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority. Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. This past weekend, we celebrated International Pet Day, a time to appreciate the special bond we share with our furry companions. But for some, caring for animals isn't just a once-a-year celebration, it's a daily passion and purpose. I'm joined by Tim and Sharissa Page Green from Canine Kids Doggy Daycare to talk about their love for animals and the inner workings of a doggy daycare. Good morning. Goeiemôre. Good morning.
So nice having you here. Let's start with the International Pet Day that was recently celebrated. Why do you think is it important? Ek dink mense is baie lief vir honde en ja, maar soos enige ander ding met mense hulle maar celebrate. Doen ons dit te min? I think so, dear. It's become one of those things where dogs have become the new kids. Millennials nowadays, they now have, the kids have been replaced by dogs in the nuclear family technically. So now we have the dinkwads, the double income, no kids with a dog. And that's become sort of the main go forward now. And the parents now, or the parents, take care of their dogs in the same way that people take care of their kids and take them to daycare, look after them, and it's become an important part of the family these days. So you both have clearly, do have a love for animals. Where did this passion begin for each of you? Charissa, waar het vir jou begin? Ek dink dat ek my eerste hondjie gekry het toe ek 7 jaar oud was, 'n jockie, haar naam is Misha. En van daar af het ek elke hondjie wat op die straat geloop het gekry. My ma moes altyd langs die pad stop. Ek het honde al in berge ingejaag. Die hoeveelheid honde wat ek op ons huis aangebring het. Dit was lank voor daar nog wollies was of enige so iets. So ek dink dit was net, ek dink ek's gebore daarmee. Ek dink nie daar's enigstens 'n ander rede nie. Yeah, for me, I just remember growing up, we always had dogs. And I remember growing up, there's photos of me sitting there with, our first dog was a Cocker Spaniel. And there's photos of me sitting there with an ice cream and he's having a lick and I'm having a lick. And I've just always grown up with them and I like them. It's just a furry companion to have and someone you can come home to who's always there. They're not worried about how you are. They're always there to greet you and smile at you. So for the viewers who may not know, what exactly is a doggy daycare and how does this work? So dis basies soos 'n kleuterskool. Jy laai 'n hondjie in die oggend by die skool af. Hulle gaan in na hulle play area toe. Hulle word ontbyt gevoer. Speel lekker saam met die maatjies, dan hulle activity time wat sulke interessante puzzles is wat hulle doen. Ons noem dit mental activities sodat hulle net ook gestimuleer word mentally. Dan het hulle balspeeltyd, lunch. Dan het hulle 'n bietjie rustige tyd van hulle vat naps tussen 1 uur en 2 uur. Dit hang maar af as hulle 'n bietjie moeg gespeel is. Dan die wat kan swem daai middag. En ja, dan is daar net gespeel met balle en rarig in die aand as hulle by die huis kom. Ons gaan tel hulle by die skool op. Ons hondjies is ook in die skool. Ons gaan tel hulle by die skool op en hulle is so moeg. Hulle het soos die beste dag gehad. Kan nie glo dit absoluut die beste dag. So dis rarig soos 'n kleuterskool behalwe jy kan hulle ook laat oorslaap. So dis rarig amazing. As ons nie die skool gehad het nie, sou ons nooit 'n hondjie kon kry nie, want ons albei werk baie lang ure. So dit het ons regtig toegelaat om hondjies te kon hê en hulle nie heeldag by die huis te los nie. Tim is such a mouthful already, but I was about to ask, what's the difference between the daycare and the normal kennels? Well, we have separate areas, so the dogs are allowed to socialize during the day, and that's the big thing as a part of it is the socialization, which is what dogs need. They are pack animals at the end of the day. So for them, it gives them that stimulation as well, where a kennel is, they put in, if they come with other dogs in the family, and they just put in a hookie. It's usually sort of a 2 by 4 meter hook with a bit of grass to play with and maybe taken out for an hour or so a day. Our property is divided into 2 sides. There's a big side for the medium to bigger dogs and then a small side for the smaller dogs. And there they run around, there's grass, there are internal areas if the weather's not great. So they socialize, they run free. And then for the sleepovers, they aren't put in cages. There's areas of the house that are subdivided, so they sleep. They can walk around freely, there's access to go outside, so they're not caged. It's basically free roaming. Dis regtig 'n home away from home. Ons een hondjie Luca, hy is baie lief daarvoor om op die bed te slaap saam met jou. By die skool slaap op die bed saam met ons caretaker, dis asof hy by die huis is. Hulle is super gelukkig. En ons is ook baie gerus om te weet hulle word baie mooi na gekyk. Maar een wat vir my interessant is sosialisering. Ek meen, soos wat ons as mense dit nodig het, the same with the dogs and pets. Why is it so important to socialize for them? Ek dink dit hang af soos ons vat ons hondjies oral heen. Absoluut oral heen. Hulle gaan saam met ons see toe, hulle gaan saam met ons restaurante toe. Absoluut oral heen en dit is ook 'n bietjie van ons vir soos 'n rustigheid om hulle uit te vat in die publiek en dat hulle nie reageer vir ander honde en ander mense nie. Maar ek dink ook hulle is ook maar klein diertjies met persoonlikhede en 'n klein hartjie. Hulle wil ook maar maatjies hê en gewoond raak aan ander mense. En regtig mense kan die verskil sien. Hulle geniet dit ongelooflik baie by die skool. En ek dink dit is regtig net daai interaksie. Tim, do you want to add something there? I think as I said earlier, they're pack animals. So for a lot of them, they just need that. And a lot of the parents said, like,
if their dogs only come maybe once, twice a week, they'll say like skulky, and they'll see straight away the dog's up and excited, and tail's going, and they know where they're going, and they're excited to go. So. I wish it was the same with the kids. Unfortunately, yes. School toe, ja, papa. Net so min of meer 'n getal van hoeveel amper sê kinders. Hoeveel honde julle na kyk per dag? Aan die klein kant is dit gewoonlik so 15 en aan die groot kant omtrent so 20 honde. Dis 'n gewone dag, dit hang net maar af van dag tot dag. Gewoonlik op Woensdae en Vrydag is ons baie besig. Mense is geneig om dan in te gaan kantoor toe, dink ek. Maar ja, dis min of meer so 45 honde op 'n gewone dag. En wat ek ook kan aflei is mense gaan nie hierdie hond gee om nou ontslae te raak van die hond. Dit is regtig vir hulle, they know it's good for their pets, it's, the dogs are enjoying it. Yes. So dis nie net van kom jy moet nou Nee, glad nie. Die mense wat hulle hondjies na ons toe bring is ook baie, hulle kry updates op WhatsApp. Hier's 'n foto uit geëet, hier's 'n foto, hulle het nou playtime en ons sal baie keer sal hulle opvolg en sê, "Ag trek asseblief Milo se jassie aan, ek dink hy kry koud, ons sien is koud," of trek Willa se jassie uit, sy het nou baie gespeel, sy kry nou baie warm. So dis regtig reg deur die dag word hulle ge-update op WhatsApp met fotootjies en video's en hulle is baie soos as mense dit genoeg stuur en dan vra hulle daaroor. Dan hulle soos, waar is die foto van Mila en Max wat slaap op hulle bed vanaand, gebruik asseblief daai kombersie. So dit is regtig absoluut soos mense se kinders. Maar sê jy maar nie ook so nou en dan, Tim, don't worry, they're in good hands. The teachers have it all in control. Yes, no, we are lucky. We've got a good team of staff as well. They're all dog lovers. A lot of them have worked, some of them have been there since the beginning of Canine Kids, and others, they have experience. They worked at Volleys or things like that. So they also have, the animals are special to them as well. And they work with animals, they enjoy them. So guys, being entrepreneurs as well, what's the next step? Is it going to be like a canine boutique doggy parlor kind of thing where they can go from the school and then kan hulle nou mooi haartjies geknip en gewas alles word? Ek dink die grootste request wat ons kry is 'n bussie, 'n skoolbussie wat hulle kan gaan optel in die oggende. Ons is nog nie heeltemal daar nie. Maar ja, ons het 'n baie groot aanvraag vir nog 'n skool veral hier in die ooste. En ja, ons sal dan nog kyk in die toekoms. Ons het net by die storie wil ons net die skooltjie wat ons het goed run en dan sal ons kyk na verdere uitbreiding. Well, I think it's incredible what you do. Just lastly and quickly, safety. Pets are all safe. Hulle byt mekaar nie aan en sulke goed nie. Nee, ons het baie streng introductions waar ons met 'n behavioralist werk. So die hondjie kom eers vir 'n intro dag. Met ons hondjie het ek gesê ek gaan vir my urbanol gee want hy moet net kalmeer daai dag. So net sy introduction day kan pas as ons away. En dan al ons staf is 100% getrain. Hulle weet presies wat om te doen as daar 'n mediese geval is of wat ook al. So hulle is absoluut getrain en in goeie hande sodat hulle stertjies kan swaai. Yes. Ek dink ons moet 'n bietjie gaan kuier by Canine Kids, definitief vroeër eerder as later. Net hierna is dit tyd vir musiek, so maak seker jy bly ingeskakel. Intussen tyd gaan ons hondjies se sterte swaai. Dink aan jou inkomste as hierdie skapie se wol en hierdie skeermes. As jou huisverband, karskuld en as stygende lewenskoste afkom, bly daar nie veel oor nie. Jy kan nie 'n skaap verder as die vel skeer nie. Moenie dat skuld jou keel afsny nie. Kontak Skuldhulp vandag en ons sal namens jou met jou krediteure onderhandel om jou bates en waardigheid te beskerm. Skuldhulp, Afrikaans, regverdig, professioneel. Kom ons snap na Lettabong Lodge, jou eco-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant. Daar is avonture vir die hele gesin. Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Avontuur wag daar buite. Nuwe ervarings. Natuurskoon. En vuil voete. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories. En selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons.
Om 'n voertuig te finansier kom met baie voorwaardes, maar Refinance 'n Car bied motorfinansiering met voordele. Het jy vasgeteken op 'n hoë rentekoers? Wil jy die terme van jou lening herstruktureer? Wil jy geld teen die boekwaarde van jou voertuig leen? Of kort jy finansiering op die koop van 'n privaat voertuig? Refinance 'n Car het 'n oplossing vir jou. Refinance 'n Car, motorfinansiering met voordele. Sjoe, wat 'n lekker liedjie. Ons het sopas aan die musiekvideo van Wilma van Heerden se nuwe enkelsnit Alternatief Verlief gekyk. En Wilma is nou vanoggend hier in die ateljee om saam te kuier. Baie welkom aan jou. Dankie, goeiemôre. Ek wil vir jou op sosiale media gaan skryf het wanneer kom jy nou 'n bietjie by ons kuier. So ek is baie bly dat jy vanoggend hier is. En die titel Alleen sel reeds baie, maar as jy nou alternatief verlief moes opsom, wat sê, wat beteken dit? Jy weet, dit is 'n liefde wat anders is. Daar's so baie mense wat sê hoe jy lief het is verkeerd. Hoe jy dit doen is verkeerd. So as ek nou my troue of so verduidelik, ja. My alles was agterstevoor. Ons het na die trouvenue gaan kyk en hy het my nog eens gevra om te trou nie. My witbrood was geboek en dit was eintlik maar net 'n vakansie. Dit was voor enige troue. Hy het altyd gesê ons gaan trou binnekort, maar ek dink sure. Jy weet maar as mans. So die venue, ja, die troue was 'n week voor die vakansie wat ons witbrood nou eintlik was. So almal wat sê hoe jy dit doen is verkeerd, jy's te jonk. Sê wie eintlik? Om as jy na statistieke kyk, mense wat 10 jaar saam is, skei gewoonlik 3 jaar later. Waar jy ek bedoel as jy 10 jaar uitgaan en jy trou na 10 jaar, ja. Hulle is gewoonlik dan hulle ongelukkig. Maar as jy jong trou, dis nie so nie. Dis gewoonlik langer saam. Ja, maar ek dink ook dit hang af van mens tot mens, jy weet, en dit is presies soos wat jy sê. Wie sê so? Weet ons hoor altyd maar hulle sê, maar wie is hulle? So ek is baie bly dat jy weet dat iemand so benadering volg en ek dink dis juist wat jou musiek oor die algemeen ook vir my anders maak. Jy het jou huiswerk deeglik gaan doen soos wat ons nou kan agterkom. Maar ek bedoel, dit gaan presies oor die liefde wat nie normaal lyk nie, na aanleiding van, jy weet, wat sal mense dan doen? Iemand anders se oog van, jy weet, presies. The point of view. En wat dink jy? Dink jy dit is juis wat ek dink, jy weet, hierdie liedjie gaan net van krag tot krag gaan. Dink jy dit is omdat daar miskien soveel mense is wat kan vereenselwig? Ek glo so. Jy weet, ek sê nou nie as jou kerel 'n toksiese persoon is, luister dalk vir jou ma. Sy weet dit. Ek sê nou nie moenie luister nie. Ja. Maar dit is as jy weet dis die persoon. Ja. Is dit nie moenie 10 jaar wag nie. Ja. Die Bybel sê nie jy moet 10 jaar wag nie. As ek nou en wat jy nou sê dis verkeerd. Die Bybel sê nie dis verkeerd nie. Ja. So almal het hulle eie opinie. Beteken nie ek's reg nie, beteken nie jy's reg nie. Beteken net ek volg my opinie. En dis maar alternatief verlief is anders. Kyk die wysheid op so 'n jong ouderdom. Hoe was die skryf en die produksieproses van hierdie liedjie vir jou gewees? Ek het Emile Paul het die liedjie geskryf en hy het gedink dit sal perfek pas by Wilma. So ek het net ingegaan, rekord. Ja. My eie melodie goedjies gaan ingooi waar ek gedink het dit sal beter werk, maar hy het dit geskryf en hy het gedink ek wil dit vir Wilma gee. So as jy om nie ken nie, gaan kyk op 'n bietjie uit. En dit is baie ek gaan weer die Engelse woord gebruik, maar catchy. Jy weet, ek dink die klanke en alles wat ek dink is 'n hele kombinasie van dinge. En die musiekvideo is ook oulik geweest. Wil jy dalk ietsie daaroor ook sê? Wel, dit was geneem in iemand se garage. Okay. So ek het gedink as jy nou hoe simpeler dit is, hoe beter kan dit dalk wees. Verstaan ons so om in iemand se garage 'n video te neem, kan dalk die hit wees. So dit help nou nie jy gaan uit en jy weet wat is die woord wat ek nou soek? Extravagant. Ja. Over the top. Ja. En dan doen dit dalk nie goed nie. So om in iemand se garage video te doen. Ja, ek dink dit is oulik. En dit werk. Nou so gepraat van video's, ek wil so 'n bietjie meer na jou sosiale media te beweeg.
jy plaas gereeld video's oor introverte, né? So gaan nou daarby uitkom, maar ek dink amper ons het een van hulle waarna ons net vinnig gaan kyk. Okay. Wilma, is jy al klaar op pad? Ja, Hoekom? Die party het dan nou eers begin. ek wil nie eintlik weet nie. Ek moet bly as ek het gekom. Oh my word, okay. Hoorie Wilma, wil jy nie 'n bietjie by my kom koffie drink nie? Nee, ek kort so 'n week om voor te berei mentally voor Okay, ek volgende donderdag sal werk. Jy kan volgende week kom. Nee, ek kan nie. Hoekom nie? Ek wil nie. En dis maar net een van vele, want daar's 'n ander een waar jy ook demonstreer hoe introverte dans. Jy weet wanneer niemand hulle sien nie. Oh, asseblief nie opspeel nie. Ek sweer ek nie. Ek dink is baie snaaks, want dit is so raak gevat. Dis presies hoe ek lyk in my woonstel wanneer niemand kyk nie. Is jy eintlik 'n introvert? Ek is. Ek dink mense kan dit sien met hierdie onderhoud. Ek probeer my hakkel terughou. Ek sê moenie dit sê nie. Jy sê dit in 'n ander manier. Maar hoe is dit dan nou vir jou? Want ek bedoel die musiekbedryf en dis die ander ding ek wil ons kan nou lank hieroor gesels en ek dink mense maak oor die algemene afleiding dat iemand wat in die musiekbedryf betrokke is 'n ekstrovert moet wees. Maar hoe vind jy daai balans? Hoe hanteer jy dit? Toe ek begin het, was dit baie moeilik want jy oordink wat dink daai persoon? As ek nou hierdie move doen of hierdie wat gaan aan in hulle kop. So dis jy oordink alles en dan maak jy dit alles erger. So omdat ek nou al so lank optree, is dit soos is maklik. So dit was nog altyd my droom. So as jy 'n introvert is en jy wil byvoorbeeld doen wat jy nou doen, ja. En as jy droom, dan sal jy dit eenkant sit en uit jou dop uitklim en dink ek dit is nie so moeilik nie. Wie worry eintlik? Ja. Niemand. Hulle gaan jou sien as jy iets opneek hier en daar, almal gaan vergeet. Dis maar jy weet my mentaliteit. So ons leer baie by jou. Goed, net weer terug na alternatief verlief toe. Waar kan ons na die liedjie luister? Enige plek op sosiale media. TikTok, Instagram, Facebook, Spotify, Apple Music, iTunes. Wat is er nog? YouTube? Ja, ek dink jy het hulle almal nou onthou. Daar's nog baie, enige alles. Plek waar 'n mens kan stream, daar kan ons gaan luister. Ons kan na die musiekvideo kyk. Dis baie opwindend en ek sê dit nie net nie, maar ek is regtig 'n fan. Dankie. En ek dink vir iemand wat nog so jonk is, weet nie dat 'n mens heeltyd na ouderdom wil verwys nie, maar ek dink net ek het destyds al gedink, jy weet, jy gaan nog groot hoogtes bereik. So ons hou jou dop. Dankie. Dankie dat jy moeite gedoen het om hier te kom kuier. En ons sien uit daarna om verder na alternatief verlief te luister. Dankie. Goed, dis dan al van ons kant af vir vandag, maar maak seker jy skakel môreoggend in, want ons vier dan 1 jaar van Goeiemôre Good Morning. Ja, ons is nog hier, chom. So dit gaan 'n fees wees. Jy wil dit nie mis nie. Sien jou môre.